number nou nou liket hy enig en dood, hy kan nie kom, hy kan nie maak en dal het haar betrouw, soos hy kyk hy. Op een of bank jylle, hy is nog die duim af hier toe, wat werk in die slatine nie, in die bosie. Kruis my broer, voor dis daar die bos nou, my slatine, Franse man. Sien sy nou my broer, so hy kan nie enig en number, of vir jou sy zane, hy, ek sy zane, miskien vir jou, hy, kyk hy, kan gaan nie. Was die broek en die sokjes en die kakke van my, en daar gaan nie, as die swam tjylle my. As jy wat een Frans is, maar toepe wat pak aan wie saunle kan dies, kan die lekker en dood, hy bring dies. Een Frans, no, jy moet dit as een polygene nie, weet dit nie, no? O, nie. Nee, maar hulle gaan, kijk. Een Frans, no, jy moet nog die andere dinge as een woord. Waai? Dis een polygene, soos wat hy. Zij meen, hy moet me nog geen tijd. My broer, die nummer sê nie, hy wat een Frans is, hy het so wat hy in Duitsvorming geskool word daar by hom. Hy sê nie, ek maak voorbeeld, ek is Frans, ek moet jou sokjes was, sê my broer. Nou, ek kry huilijn. Om te eindseile vol te maak van discipline, na gaan nie, my broer. Nooit nie, broer. Oké, nou maar ek vat in die begie. Maar wat ek praat, waarvan ek praat is... Hoef jy te vat in huisie? Waarvan ek praat is, nie Beggie, ek kom op die tronk, ne? Op Calydon. Hulle gaan my moes ook soek en vraag hoe... Kuala Gajan, hoe sal een man kan ken, wie is jy? Ja. Nou, hoe val ek terug, broer van jou? My broer, jy... Broer van jou. Jy wees net, my broer. Kuala is een Frans van Tsonalanga, man. Dan ek het vraag, jy draan tsyle van Tsonalanga. Salut. Ja. Hy los jou nera. Hy word hier nog in jou sakke gekrapie. Of wat. Kruid in hom. Sy word net getrek van die stimele grond af tot binnen die kamp. Kruid in hom, my broer. Hoe kom jy achter waar ek moos binnenkant toe moos maak? Nou het sy zane glas en draad jou stem. Wat ek hy? Sy skang hangen. Wat? Ah, nou... Hulle gaat mys nou by die glas en die draad, gaat hulle my mys nou soek en vraag wat ek hy. Glas en draad. Ah. My bro, sê die nomber, kry wat ek jou wees, sê die nomber, nou wat jy het die duim tjylo nie. Jy bouw die ouwens. Kijk hier na gaan en na, hier die lijn sê nie die lijn. My enkele is hier, is in a matambo, by die tjona lang, dat is nou bang gelukke die lijn afgeklim. Na. In a matambo. My broer, oké, right, jy hoef my te geloof nie, maar ek sê vir jou, die is een kie, die, dis kan haak, en die kie het baie naies, sien jy my broer, laat safe kap, ek leeg jou nie, my broer. Frans van die Sonaf. Ja. En enige broer van die vierde kamp, of Franse gronde, hy kan... Frans van Sonaf buiten kan het raak, maar jy moet die nomme gaat optel op binnen. Nee bro, die nomme sê... Of vierde kamp is al skryf. Ja. Is dit drie kamp en twee kamp? Sê die nomme, ek wat nongeloze is, om Zogwana 1824, die minute die jimmel en aarde het geskeer. Als ek Kilikizana het gekebele Springs, ek het gekebele Talakut Bay. Serie nombor, nalikie te ons het toegemaak met hem tjylo man. Soos wat ons al kiebele, ons sal ons kamp bou man. Dis kan haak aan om hy bro. Salut ek is voor. So, hy wat kiekie zanas kan nie vir jou strui, as hy sê, dis a Frans van Sonafie. Sien dit, hy het ook hier die kracht en maandla om vir jou te tjikijela nie. Ene mangela, hy tegen sy sana. Nou wat is die glas en die draad, hy broer, hy, by sy inklusie, hy is speciale vir my nie, sien dat ek wees om, ek Frans van Sonaf. Nou, miskien hy smaak moes nie vir my nie, man, sien jy nou, die broer wat my moes besoeken vir haar. As ja. Nou, hy gaat moes nie vir my intrekkamp toe nie, man. Moes hy nie, sy sê en sy Frans van Sonaf, hy skilik iets aan, sy glas en draad, hy. Nou, ek praat van Tsonalanga se glas en draad. Ek sê aan vir jou so, dan nou net ga jou weer van voor, weer af en af het duidelik. Oké. Hy kon haal vir jou, my broer, daar, by die povanne gronde. So wie ga eerst 3 glas en draad kon vir hom ook by my? Van wie af? Van wat se kamp?
Kiligijana, my bro. Kiligijana. Ja. Sonop. Son, ja. En dan tweedes? Word jy net, jy word kwaal, man. Oh, met die eerste volmaak, ek gaan ons wees, ek is Frans van Sonaf, sien jy nou. Dan is Kiligijana as ons vol, sien jy. Verder. Kijk eens, jy kan so baie goed lig, ne. Het is een gladde bek, ne. Vat my kop toe, my bro, man. Toe? Ek vat jou kop toe. Die namate, bro. Nou, die ding wat ek, die goed wat ek kooi draag hier, krijg jy. Misschien een dag ze gaan terugkom. Hoekom baie mense wil mos hulle proud in hulle sak druk, man. Dan sê hy, my broer, ze gaan kom, dankie sê, sê. Vir dies. Nou, jy kan maar sê, ek is wat dik. Dan hoe kan hy dit van ek, oe, jaga. En het is my aangesweet, sê, hy toch. Maar... Oh, ik wil het erg weten, bro. Ik zal kan maats met die stukje wat ze mij geven. Ik vat dan die zwaar. Zij gaat veel zie half. Kijk, ik heb die man niet eens al lang.